Hoekom deel ek my storie so openlik? Dit is seker 'n vraag wat jy vanoggend nou vir jouself vra. Wel, dis eenvoudig. Want daar is baie vroue daar buite wat ek weet, wat deur dieselfde gaan as waardeur ek gegaan het. Vrou in jou 50s, vasgevang in daai omstandighede van jou werk, maar jy kan nie daai ontsnap nie as gevolg van die salarisie wat jy maar aan die einde van die maand moet kry. Ek het besef, daar is iets beter, daar moet iets beters wees. Vandag is ek trots om te kan sê, ek het 'n program ontdek waar ek aanlyn kan verdien, waar ek elke dag iets nuut leer en besig is om te bou aan 'n nuwe toekoms. As my storie dus vir jou iets beteken en jy kan jou vereenselwig daarmee, skryf vir my in die comments storie. Ek sal graag vir jou 'n video wil stuur waarna jy kan kyk. Tot later.